Baie welkom, ek is baie excited om nog een video met julle te deel. Hierdie een gaan oor hoekom het so moeilik is om te verander. Hoekom is het so moeilik om dinge te doen, te verander in ons leven, om net te change te maak, spannelik. En ek denk die rede is, en change is nie normal nie. Ons gedesign of geprogrammeer, as jy so kan sê, om nie te verander nie. Daar is bonus point in dit. In die begin het gedog, hoe kom dit nie verander, hoe kom kan dit nie vandag gebeur nie? Die regte waarheid is, as ons heeltyd verander het, sou ons nooit even op pad kan bring nie. Ons het nooit kon werk gehou het nie, ons kon nooit verhoudings gehou het nie. Ons stop by die rooi robot, omdat die rooi lig is, en ons het geleer, stop. As ons die hele tijd gaan verander, gaan ons een dag besluit, ons gaan nie, vandag gaan ons stop, morgen gaan ons nie stop nie. En wat een chaos gaan het wees. Daar is mense wat het wel doen, ek verstaan het, maar miskien het hulle nooit geleer raarig om, wat beteken dit nie, wat is die gevolg en al die goeikies, die cause and effect op dit. Selfde met, as julle gaan werk, as iemand wat een besigheid het, ek krijg die mens in dat van werk, morgen wil jy graag weet, allemaal gaan wees, en baie wisse, as jy werk met iemand, jy wil graag vir die besigheid genoeg gaan wees, morgen, nie opstaan en een phone call krijg, besigheid, het sy mind verander nie. En, soos ek gesê ook, ek dink, omdat alles in cirkels loop, en die ander bied stukke verduidelik het, dat het klomp cirkels is, en wat gebeur het, ons beland in een cirkel, weens een verhouding, weens een werk, weens, na school het gegaan, ons het iets ontdek, of wat ook al, en dan voor ons weet, is het in die cirkel, en ons draai ding altijd in verander in die cirkel, en het probleem is, jy kan nooit dit verander in die cirkel nie, jou probleem of die antwoord, of die oplossing, is in die volgende cirkel, is in die volgende afdeling, in die volgende level, en dit is so belangrijk om dit te verstaan. Hoekom ek sê, dit is so belangrijk om dit te verstaan, is, beteken het, waar ook al, nou die prentje het ek jylle verduidelik het. Kijk, ons het geleer in die universe, maar die universe altyd, of slas God, was altyd een uncertainty. So ons het rarig nooit 100% om vertrouw, of 100% om gekend, want ons het nie rarig verstaan hoe het werk het nie, en hoe kan ons benefit kry nie. Uncertainty het gekom van die bootse lijn af. En ons het gegroei volgens die lijn, volgens die kerke, volgens die mense, volgens die ouwers, volgens die vriende, volgens wat ook al jy geleer het. Maar die probleem was, die lijn is eindelijk uncertainty, want jy op niks is altyd die selfde nie. Jou ma en jou pa gaan 100% selfde wees nie, jou liggaan altyd al wees nie, die kerke kom miskien die boodskap verkeerd verduidelik het, religies kan verkeerd opweef, die miskien die woorde bietjie gedraai het, selfs met die politicians, selfs met jou werk, vir die werk vandag, morgen kan die werk platval, sê die lijn is eindelijk baie onzeker, maar ons het seker gemaakt, want dit is wat ons geleer het, en ons het gegroei, ons het alles gegroei, en ek gebruik die grond met die bome, as, jy kan groei liefde, jy kan groei security, jy kan groei huis, wat ook al, verhoudings, wat ook al jy daar wil groei. Maar wat ons moes gedoen het, ons dit uncertainty gemaakt het, en dit certainty gemaakt het. Maar die ding is ons moet gaan geleer nie. As ek sê, ons geleer het dat sy uncertainty is, so as dinge goed gaan, as ja nie, God is in ons kant, en alles werk mooi, en alles is goed, ek noem het universe, want mense kan het doen wat hulle wil, wat dinge is weggaan, is dat nie, ah, jy is Godse wil, wat ek onskuldig. So dit is wat ek, dis wat ek geloof. En wat ek, soos ek gesê het ook, die ander kant drive, ek gebruik die universe, ek gebruik water, want dit is een lekker vergelijking, water is, het geen vorm nie, jy kan nie vast nie, jy kan nie hou nie, die moment die los, ek gaan nie weg, maar sonder water kan ons nie leven nie. En alles moet ons groei met water, dit is hoe ek water gebruik het. Daar is die unlimited source of water. Beteken na rechtie, wat ook al jy wil groei en plant in die lewe, en jy het die water, ek sal altyd daar wees. Maar ons plant so baie goed met hierdie lijn, en hierdie lijn is nie sitte nie. En dit is wat ek draai verduidelik.
as om ons nie verander nie, moet ons daaraan dink en baie mooi verseker baie mooi ding daaraan. Beteken dit as ons nie maklik verander nie, waar kry ons water vandaan? Beteken dit as ons water van verkeerde plek af kry, gaan ons die hele tyd verkeerde plek af kry, ons gaan aanhou en aanhou en aanhou. Voor ons weet is ons oud, ons lewe is verby en ons het glad nie 'n vol lewe gehad nie. En dis wat ek dit wat ek wil try deurbring met al die video's is dit. Ons het 'n unlimited source. Ons is gelink met die universe. Ons is gelink met God, as jy dit so wil noem. Maar ons het niemand iets rarig reg geleen nie, of die woord God is al so misbruik en so ek noem het so maar net gecrash, dat mense net wil nie meer weet die woord hoor nie. En dis wat ek traag wil doen op. Weens ek mens video's gesê, ek wil traag die woord herstel. Omdat, ek klink nie meer vir te verduidelik, ek het dit verduidelik in ander video's, maar ek kan nog vandag vir inbring, net om seker te maak julle volg met my, is, omdat ek gesê van die amp, dis een unlimited source of amp supply. En jy sien waaie, wat deur gaan om jou goed te trek, jou 1 amp, 2 amp, 3 amp, beteken dit, wat ook al jy wil kry in die lewe. Ons word geboor met 1 amp fuse, example. En wat ons doen, ons wil altyd laat God of die universe, of die, ek noem ons om die amps, ons meer amps gee, want ons wil meer goed hê. So soos ouwe raak, example, wil ons dit meer en meer goed hê. Ons wil groter kar hê, ons wil groter huis hê. Weet, ons wil en meer goed hê. En die probleem is, omdat die amp, die universe so referig is, hy gaan nie vir ons meer gee, of dat ons is nie, anders gaan ons onduidelijk in die video's gesê, ons gaan die waai gaan gebrand word, die waai sal breek, en dan kan jy terug gaan en hier nou sê, hoorie, maar jy het met te veel kracht gegeven, dit is nie raar geweest nie, dis ons mense, ongelukkig, sê, ons moet sterk draak van onszelf eers, ons het verantwoordelikheid vat van onszelf, ons begin leer van onszelf, ons begin sien wat werk, wat nie werk nie, so dat ons meer van die amps kan kry. Wat ons doen, ons werk in onszelf nie, ons raak kwaad, ons blame, ons is mal oor blame, ons blame fucking alles, terwyl sê, ons sê, God, jy weet, ek nie meer nodig nie, want actually, ek count op jou, ek vraag jou, maar daar krij net mooi volkel, sê, bye bye. En wat gebeur is, jy sê ou die boe, jou vriend, jou werker, jou werkgever, baas, wat ook al, en hy sê, ek kan 14 amp gee. En dan kan jy jou ding na jou droom kry. Die probleem is, dat jy gelimited. Jy is afhankelijk van die persoon of van die ding, was dit miskien drank is, is miskien dwelms is, is dit miskien, wat ook al het is. Wat ook al jy kry, jy water van kry, of jy amp van kry, jy is afhankelijk van die ding. En dit is die probleem. As ek sê, ons verander nie makkelijk nie, beteken dit, ons continue met dit, dag en dag uit. Ons word wakker en dink, ek kan nie gelukkig weer gedoen nie. Hoe da fok het ek het berge te kry? Is dit nie wat gebeur nie? Maar die probleem is, ons verander nie, en waar ons ons krag vandaan kry, om ons ding te kry wat ons wil hê, karre, huis, wat ook al, net een voorbeeld. Is dit al so? En so ek sê, ons is tevreden met 10 amp, maar hier het ons unlimited amps, wat achter ons is. Ja, ons gaan nie alles gebruik en verkoos, ons is nog steeds een mens. Al is al unlimited en al werk in jouself, jy kan ook tot sekere verder gaan. Maar, die is verniet. Is verniet en nie verniet nie, jy moet nog steeds in jouself werk. En jy moet het geloof met, is nie raar verniet nie, maar het kost minder. En wat lekker is, jy is nie afhankelijk van wat ook al dit is wat jy het gekry het nie. Waar ook al die persoon, of die dinge, of die weet, visselike goed, of die drank, of wat ook al. Sê, is baie belangrijk om het aan te dink. Ek hoop het maak alles lekker sin vir julle. Sê, as ding is nie makkelijk om te verander nie. Example, kom ons sê, dit is die waarheid. Change is baie moeilik. Kom ons maak vrede met dit. En sê, wat ons moet doen is, hoe gaan ons nou, kom ons ding nou, hoe kan ons dit laat gebeur? Hulle sê, moet nie worry oor die hoe nie. Moet nie worry oor hoe gaan ek het recht kry nie. Hulle sê, kry nie sterk hoe kom. As jy die drank wil los, of die dwelms, of jy werk wat jy ongelukkig is,
of wat ook al die saak mag wees, as jy sterk genoeg hoekom kry, dan en jy glo in die universe of course, dat hy, dat ek het ons uiteindelik van die ex, dat jy kry nie, jy vraag net wat ek wil hê, en dat die universe, jy maak die possible possible, en maak die universe die unpossible possible maak, unpossible possible maak, dan sal jy het kry. Example, ek het al, met hierdie selfs in my leven, ek al baie goed gekry, example, ons het een groot company begint, van scratch, met ek het zero knowledge van bezigheid eraan, en ons het baie, baie groot workshop space gehuur vir dit. So, baie dier, en vooral in UK, baie, baie dier. Sê, as ek myself gevra het, hoe gaan ek die plek betaal, hoe gaan ek die kliënte kry, hoe gaan ek dinge kry, so ek die, dit nie eens begin het nie, want, men, waar kan nie eens begin, men, ek moet ridiculous geld, of, geld kry, man, net om die rente betaal, dit is of sonder om al die staal te betaal, enig iets, maar ek het een groot hoekom gehad, ek wou graag my eie ding begin het, want in die eens, ek sê, ek glo om te groei, ek like om te groei, ek like om te deel, as jy vir iemand werk, jy kan net tot een sekere level gaan, al is jy hoe goed, dis sy level, as jy wil boe het uitgaan, dan gewin ek vaar jy sommer. Sê vir my om boe uit te gekom, het bykie meer as wat ek wat is, geloof my, begin een bezigheid, is dat getoets word in baie maniere, want skielik is alles op jou kop, ek moet sê, dis waar, maar ek gaan weer van die story af, my hele idee is, ek wil graag gegroeid, ek geloof in die universe, en ek geloof in dat dit ons die impossible kan possible maak, met die hulp van die universe, en ons is nou bezig om ons 50 jaar, en in dit ene het ek gesê, ek het zeer ondervinding van bezigheid, sê, maar so baie goed met my gebeur in die bezigheid, yes, ek het verskeerde besluite gemaakt, ja, ek het baie goed opgeneek, wat ja gesê, wat ek neerset en nie, maar die, as ek sê, die universe het altyd my gehelp, al maak ek een fout, ons het nie so groot fout gemaakt, dat ons met bezigheid toemaak, ons is altyd gered, ons is altyd deurgedruk die laatste minuut, dit het gewerk, of wat ook al, weens die grote geloof wat ek het, sê, dit werk, dit regtig werk, laat die universe worry oor die hoe, jy kry net jou rede, dit is waar ons verantwoordelikheid is, ons draal dit om, kry jy die hoekom, voel het in jou hart, jy kry het hierso, voel het in jou hart, maak het real, die ene ding met die mind ook is, in die mind, daar is klom gedagtes, die mind het nie kracht nie, ek wil laat al sê, ja, weet, what you think, what you create, jy moet het link met jou hart, want, geloof my, dink jy al die gedagtes hier binnen, word waar, nie, dank jy toch, nie, as van jy iets dink, en jy sit een gevoel in, jy sit een belief, en jy maak het krachtig, is iets wat jy, het brand binnen jou, om dit te laat gebeur, en dis wanneer dit rarig gebeur, so ek sê, plant jou psyche, kry water van die regte supply af, wat beteken dit, as dinge verkeerd gaan met die persoon, of die dinge, of die goed waarvan jy afhankelijk is, dat het nie jou bevark nie, want sodra die persoon, of die ding weg is, of jy kan nie meer doen nie, dan interfereer het met wat jy gehad het. Dus ek sê, hulle sê altyd, ja, jy kan op sand bou, of jy kan op dinges bou, op solid rock. Baie van ons bou op sand. Cool. Praat in die universe, ook weer eens. Ons sê altyd, of het, ons sê altyd van, ons glo allemaal, en ons sê die universe so baie. En mens is alsof, is een glas water. As jy, kom en sê, elke keer sê jy glo, wat ook al kry jy die water binnen. Die probleem is, na een sekere tyd, die water loop net uit. Het mors net. Om die universe rarig te gebruik in die leven, is om dinge te doen. So ek sê, ek begin die bezigheid, ek begin die videos, ek begin, weet, enige wat ek toe in my leven doen, as ek bike ry, of car ry, of wat ook al,
even als ik naar die, naar die gym toe rijd, ik rijd met de universe, ik vraag de universe, sien die pad voor mij, dat ik altijd een veilige fun rit het. Ik zie die bezigheid, ik zie alles, ik gebruik alles op die vingers, ek gebruik die water, plaats die water net te mors. Baie belangrijk moet ik een paar weken aan die ding, ek rambel bij jy so, verstaan het. Dus ek sê, wat die doen is, hy sê dit die hele paar keer, het maak sin, een dag gaan het net lekker alles in plek val. Ek nog een nice ding gehoord, terwijl ek op die water is, hulle sê, you cannot get wet by using or saying the word water. In Afrikaans, my Engels is nie so 100% nie, jy kan nie nat word met die woord water nie. I love it. Sê, baie mense, so ek sê, het hulle noem die universe of God, heel tyd. Maar beteken jy noem het, dit het ware nie. Dit beteken het, jy moet het leven, jy moet het uitleven, jy moet het gebruik, jy moet het waardig voel. Woorde is net woorde. En in feite, hoeveel nonsens praat ons heel dag eindelijk, as het nie rechtig waar is nie. Alright, cool, amper as julle. Ek het nog 3 minuut oor, sê kom ons begin. Sê wat het doen, wat ek, hoekom ek al die video's het, is so belangrijk om te verstaan dat change nie makkelijk is nie, en ons change nie makkelijk nie. Die probleem is daar met dit, met die woorde, is dat ons leven van dag tot dag. Ons denk nie rarig wat ons doen vandag, as ons dit nog doen vir 5 jaar, waar gaan die uitkomst wees, wat is die outcome daarvan? En die probleem is, as ons iets hierso wil hee, en ons doen nie ons werk nie, wat ons moet doen, elke lewe dag, soos ek sê met die gym, elke dag, doen aan muscle, weet, get fitness, as jy wil met die universe, weet meditate, of maak tydfilm, of wat ook al jy kan doen om te help, of vorm in die lewe, wat ook al jy doen, daar is baie goed wat jy kan doen. Dit is extra nie een speciale manier vir dit duidelik nie, al wat ek sê is, kry my in jou lewe, die rechte manier, nie volgens iemand anders is hoe nie. Beteken het, na 5-10 jaar, dat jy jou ding gemis, en dan die stuk wat jy wel gehad het, is amper dan is amper onmoontlik, waar jy, as jy elke dag net die werk doen, elke dag jy boom water gooi, dan kan jy kry wat jy wil hê. Maar die probleem is, ons doen dit. Hang af hoe voel ons. En het werk nie 100% nie. Jy moet commit. Dit is die waardheid. Kijk, enige iemand wat goed in sport is, enige iemand wat goed in enigheid is, is about commitment. Hulle nie half-half nie. Het kan net werk. Kijk ons op die rally. Het werk net, omdat hulle 100% commitment is. Hy kan nie om half te draai gaan denk, ek gaan nie maak nie, dat gaan nie maak nie. Hy is so commit, dat hy kan so vinnig, as jy watch rally, is amper onmoontlik, dat enig mens so vinnig kan ry. As jy watch TT, is amper onmoontlik, dat enig mens so vinnig kan ry. En survive. Hoe? Commitment. Weens iets om oor te dink. Cool. Sê, het is belangrijk, wat ons moet dink, wat ons doen vandag, wat sy uitkomst het, want baie keer, example, ons byt mekaar kakje lag, maar is piekie, en dink, ach, is niks nie. Die piekie na 5 jaar, is een moerse ding. Dit, dink daar aan, moet nie dit een klein piekie aanvaard, en ach, is ok, gaan slaap, word wakker, is alles voorbij, dan ben je piekie. Beteken nie, jy kan dit sien nie, dit maak nie skade nie.